Ons kyk vandag na algemene oplossings van trigonometriese vergelykings. Nou, 'n trigonometriese vergelyking het baie antwoorde. In graad 10 het julle net een antwoord geleer. Julle het geleer dat as ek wou weet waar is die hoek waarvoor sin 0,7 is, dan druk ek Shift, sin, rekenaar maak self die hakkie oop, 0,7 en jy kry die antwoord. So ek kry, x is gelyk aan, laat ek dit net gou op my rekenaartjie doen, Shift sin van punt 7 en dit gee vir my 44,43 grade. Nou dit is 'n hoek in die eerste kwadrant. Ek het klaar hierdie kartesiese vlak geteken. Dis 44,43 grade en dis wat jy in graad 10 as die oplossing beskou het. Maar nou vat ons dit 'n stap verder in graad 11. En dit is nie die enigste oplossing nie. Ons weet nou, as ons daar 44,43 gemeet het, en ek tel nog 360 grade by, kry ek weer 'n antwoord, want ek bly op dieselfde plek op die kartesiese vlak. En as ek nog 'n volle 360 bytel, kry ek weer dieselfde antwoord. So, ek kan enige heeltallige veelvoud van 360 by hierdie 44 tel, of dit 10 mal 360 of 100 mal 360, ek kan net aanhou omwentelinge bytel. So eintlik is daar oneindig baie antwoorde. Ek kan ook die omwentelinge aftrek en negatiewe hoeke kry en nog steeds verander my posisie op die kartesiese vlak glad nie. Verder het ek nou met die kaastreel geleer dat sin ook positief in die tweede kwadrant is. So, hier is nog 'n hoek hier, wat ook 'n oplossing is. As ek hierdie groot hoek gaan uitwerk, nou ja, ek weet ek gaan vat 180 minus die 1 in die eerste kwadrant, so ek weet hoe groot daai hoek is, ek gaan hom nie nou uitwerk nie. Ek wil nou net vir julle verduidelik dat daar oneindig baie oplossings is. So wanneer ons hierdie hoek uitgewerk het, dan kan ons nog 360 by dit tel en nog 360 en so kan ek aanhou en aanhou, so ek kan weer eens enige veelvoud van 360 grade bytel of aftrek. So daar is oneindig baie oplossings. So omdat ons nie al die oplossings kan neerskryf nie, het ons 'n formule nodig waarmee ons enige oplossing mee kan uitwerk. En dit is wat ons die algemene oplossing noem. Dit is net 'n formule waarmee ons al die oplossings mee kan uitwerk. Kom ons doen ons eerste voorbeeld. Die vraag sê, vind die oplossing, vind die algemene oplossing van cos x is gelyk aan 0,51. Nou, omdat ons altyd ons hoeke in die tweede en die derde en die vierde kwadrant kan skryf in terme van iets in die eerste kwadrant, het ons altyd die eerste kwadrant hoek nodig. So ons noem die hoek in die eerste kwadrant die verwysingshoek. Die verwysingshoek. Nou goed, om die verwysingshoek te kry, doen jy basies soos wat jy in graad 10 gedoen het. Jy gaan sê Shift, cos, dit aktiveer die cos tot die mag 1, en dan gaan jy jou 0,51 insit en is gelyk aan druk. Goed, ek wil dit net gou doen. Shift, cos van 0,51 is gelyk aan, en dit gee vir my 59,3
4 grade as ek dit tot 2 desimale afrond. Nou hier is dit baie belangrik. Dit wat ek hier geskryf het is die verwysingshoek. Dis nie hoek X nie. Dis net die enetjie wat ek in die eerste kwadrant gaan gebruik, sodat ek die hoeke in die ander kwadrante in terme daarvan kan skryf. Nou, die teken van kos gaan vir my vertel in watter kwadrante ek moet werk. As ek hier kyk, dan kry ek kos is 0,51 wat 'n positiewe getal is. So ek moet nou my kaastreël gebruik om te bepaal waar wil ek werk. So waar is kos positief? Kos is positief hier in die eerste kwadrant en kos is ook positief in die 4de kwadrant. So ek gaan in die eerste kwadrant werk en ek gaan ook in die 4de kwadrant werk. In die eerste kwadrant is die hoek X, want dit is wat hulle my hoek genoem het. Nou werk ons nie regtig meer met die verwysingshoek nie, ons werk nou met die regte hoek X, wat ons probeer oplos. In die eerste kwadrant is dit maar gelyk aan die verwysingshoek, wat 59,34 grade is. En dan weet ons kan enige hoeveelheid omwentelinge bytel, solank dit volle omwentelinge is. Of ons kan dit aftrek, daarom moet K net 'n heel getal wees. In die 4de kwadrant sal hierdie hoek X, nou is hy in die 4de kwadrant, so hy gaan wees 360 grade minus my verwysingshoek. En weer eens kan ek enige heeltallige veelvoud van 360 grade bytel. So as ek nou gaan 360 minus 59,34, dan kry ek 300,66 grade plus K mal 360, waar K enige heelgetal is. Ek wil graag op hierdie punt noem dat 'n algemene oplossing nie 'n unieke oplossing is nie. Wat ek daarmee bedoel is, dit is nie die enigste formule wat vir my al die antwoorde gaan gee nie. As ek net een kan kry, een hoek kan kry, maak nie saak of dit hierdie een is, of dalk die negatiewe hoek minus 59,34, dan gaan die minus 59,34 plus K mal 360 presies dieselfde stel antwoorde uitwerk. So, jy moet net een hoek kry, en as jy dalk gekry het, X is gelyk aan minus 59,34, of miskien is dit hoe jou onderwyser jou in die skool leer, daar is absoluut niks fout daarmee nie. Met hierdie waardes gaan ek dieselfde oplossings uitwerk as met daardie vergelyking. Ek gaan maar net altyd skryf 360 minus die verwysingshoek, maar ja, daar is ander moontlikhede. Kom ons kyk na die tweede voorbeeld. Ons het nou 3, ons wil weer die algemene oplossing vind, van 3 sin X plus 2 is gelyk aan 0. Nou, ek moet eers net sin X aan die linkerkant kry. So my eerste werk gaan wees om die min 2 af te trek, daarom het ek 'n min 2 aan die regterkant, en dan gaan ek met 3 deel, en dan sien ek sin X is minus 2 gedeel deur 3. Vir die verwysingshoek, soek ek 'n hoek in die eerste kwadrant. Dit is so belangrik. Ek soek 'n hoek in die eerste kwadrant. En
al die hoeke in die eerste kwadrant is positief. Daarom gaan ek hierdie minus ignoreer. Ek gaan net gaan shift sin van 2 op 3 is gelyk aan. Nou goed, ek gaan dit gou op my rekenaartjie doen. Dit is shift sin van 2 op 3 en ek kry dat my verwysingshoek 41,81 grade is. Maar dis nie die x wat ek voor oplos nie. Want sin van x is 'n negatiewe getal. So waar is sin negatief? Wel, sin is positief in die eerste en in die tweede kwadrant. Daarom is dit negatief in die derde en in die vierde kwadrant. So ek moet gaan werk in die derde kwadrant. En ek moet gaan werk in die vierde kwadrant. Oeps, daar is 'n W kort. So in die derde kwadrant gaan ek my hoek skryf as 180 plus die verwysingshoek. So hierdie hoekie wat ek besig is om op te los, x, is gelyk aan 180 grade plus die verwysingshoek. En ek weet nou al, ek kan enige heeltallige veelvoud van 360 grade bytel. So as ek nou my 180 grade plus die 41 kry ek 221,81 grade plus k mal 360. Ongelukkig het ek hierdie k is 'n element van z 'n bietjie te naby geskryf, kom ons skuif hom net. Goed, so nou is ek klaar in my derde kwadrant. Nou gaan ek na die vierde kwadrant toe. En weer kyk ek na my koreël. In die vierde, nie na my koreël nie, my k-streel en hoe ek die hoeke moet skryf, is 360 minus die verwysingshoek. So, x is gelyk aan 360 grade minus die verwysingshoek wat 41,81 grade is, plus enige veelvoude van 360 grade, solank k net 'n heel getal is, positief of negatief. En dan gaan ek gou op my rekenaartjie 360 minus 41,81 gee vir my 318 grade, 318,19 grade plus k mal 360 wat k 'n element van z is. As hulle nou vir jou spesifieke oplossing sou vra, sal jy net verskillende waardes van k. Jy sal byvoorbeeld k gelyk aan 0 maak, dan kry jy 221 grade. As jy k hier gelyk aan 0 maak, kry jy 318 grade. As jy k gelyk aan min 1 maak, dan kry jy 221,81 minus 360 en jy kan dit nou maar self uitwerk. Maar dit wat ons sover gedoen het vir sin en kos, gee vir ons die basis van algemene oplossings. Nou gaan ons kyk na die algemene oplossing van tan x is gelyk aan 4. Weereens het ek 'n verwysingshoek nodig, so my verwysingshoek gaan wees in die eerste kwadrant. Altyd is die verwysingshoek in die eerste kwadrant, so omdat ek weet dat tan gelyk is aan 4, gaan ek druk shift tan om die hoek te kry. Dit aktiveer die knoppie tan tot die mag min 1 en my waarde is 4. So laat ek dit gou doen. Ek kry shift tan van 4 is gelyk aan 75,96 grade. So, dis my verwysingshoek. Dan gaan ek volgende en ek kyk na my teken. Nou,
omdat dit 'n positief is, moet ek in die eerste kwadrant werk, want dan is positief in die eerste kwadrant, en ek moet in die derde kwadrant werk. So in die eerste kwadrant sal die hoekie wat ek hier het, x, net gelyk wees aan die verwysingshoek, plus enige omwentelinge wat ek bytel, k moet net 'n heel getal wees. En in die derde kwadrant moet x gelyk wees aan, en dan in die derde kwadrant skryf ons dit as 180 plus theta, so 180 plus die verwysingshoek, plus k maal 360, en k moet net 'n heel getal wees. Nou as ek 180 hierby tel, dan kry ek 255,96 grade plus k maal 360. Goed, dit is 'n korrekte antwoord, maar soos ek alreeds gesê het, ons algemene oplossings is nie uniek nie. Daar is baie maniere om hulle te skryf. En die interessante ding wanneer jy met tan werk, is dat die hoeke altyd op 'n reguit lyn lê. Laat ek julle gou wys wat ek bedoel. Daar's my x en my y-as, en sê nou maar ek het hier 'n oplossing, en ons sê nou maar dit was die hoek 75,96, is natuurlik nou nie op skaal geteken nie. Dan die volgende hoek gaan hier in die derde kwadrant lê. En omdat ons weet in die derde kwadrant skryf ons 180 plus die eerste kwadrant hoek, gaan hierdie hoek dan wees 180 grade plus die verwysingshoek. En as ek net 180, as ek nou hier by hierdie 255 hoek is, nou hoef ek net 180 grade by te tel, dan het ek die volgende hoek. En weer so hou ek aan. Elke 180 grade kry ek die volgende hoek. So wat ek eintlik kan doen, is om te sê, dit is daardie eerste kwadranthoek, plus 1 keer 180, ag man, plus 1 keer 180 grade, dan is ek hier, as ek nog 'n keer 180, kry ek die eerste kwadrant, nog 'n keer 180, kry ek die derde kwadrant, en so voorts. So hierdie een vergelyking gaan presies dieselfde antwoorde uitwerk as die twee saam. Nou jy moet mooi dink, dit maak nie saak watter een jy gebruik nie, maar as jy net een kwadrant gaan gebruik, en jy kan dit net vir tan doen, as jy net een kwadrant gaan gebruik, dan moet jy veelvoude van 180 bytel, sodat jy die hoeke in die eerste en in die derde kwadrant wil hê. As jy dit liewer wil doen, soos wat jy sin en kos gedoen het, sodat jy die twee kwadrante afsonderlik vat, dan moet jy 360 by hulle elkeen tel, sodat jy in daardie kwadrant bly.